Ons is tans in die kerkjaar waar ons so 'n bietjie nadink oor Jesus wat op aarde geleef het en Jesus wat 'n mens geword het en hier op aarde gewoon het, gewerk het, geleef het, woorde gesê het, dade gehad het, aksies gehad het. Die lig wat hier in die wêreld geleef het. In 'n epifanie verwonder ons oor Jesus en Jesus se mens wees en dit wat Jesus as 'n mens gedoen het en opgetree het. Ons lees daar in Lukas 5 van vers 1 tot 11 oor Jesus wat vir hierdie groep skare mense die woord verkondig het. Hoe Jesus hulle geleer het. Jesus klim in die skei saam met Simon en dan vaar hulle so eentjie weg en van daar af leer Jesus dan hierdie skare mense wat daar agter gebly het. En dan sê Jesus ook vir Simon, as ek die woord gee, dan vaar jy 'n bietjie dieper in waar jy dan weer kan probeer om vis te vang. Hy sê vir Jesus, as Jesus die woord gee, dat hy dit sal doen. Maar hy wil ook net sê dat hulle die hele aand lang vis gevang het en daar niks was nie. Nadat Jesus die mense geleer het, het hulle 'n eentjie ingevaar, weer die nette uitgegooi en meer as genoeg vis kon intrek. Hulle het baie vis gevang. In hierdie gedeelte is Simon in verwondering. Want hy het geweet dat Jesus mense gesond gemaak het. Hy het geweet van hierdie wonders wat Jesus gedoen het. Maar hy staan in verwondering wanneer hy tot die besef kom dat Jesus ook hierdie menslike behoefte voorsien het. Dat Jesus vir hierdie mense gesorg het, vir hulle kos voorsien het. En dit laat hom stom gesaam. Dit openbaar vir hom hierdie ander deel van Jesus. Hy staan in verwondering oor Jesus. Ek wil jou uitnooi om hierdie week so 'n bietjie te gaan dink aan Jesus se tyd op aarde. En watter optredes van Jesus laat jou in verwondering? Want keer op keer daar waar Jesus was, het Jesus mense ingetrek. Het Jesus op 'n sekere manier opgetree teenoor mense. Het Jesus uitgegaan na mense toe. Het Jesus die hele tyd iets gedoen wat die mense nie verwag het nie. Net soos in hierdie wonderwerk. Gaan leef hierdie week en dink 'n bietjie oor waar ons in verwondering met Jesus kan staan. Want ons weet ook dat Jesus siekes genees het. Ons weet ook dat Jesus vir ons aan die kruis gesterf het. Dat Jesus vir ons 'n lewe nagelaat het. Vir ons 'n lewe moontlik gemaak het. Maar daar is soveel meer wat oopgesluit is. Daar is soveel meer wat jou hart aanraak en wat jou in verwondering laat oor Jesus. Gaan dink so 'n bietjie hierdie week daaroor en kom terug by daardie oomblik waar jy in verwondering staan oor Jesus. Net soos 'n kleintjie wat in verwondering staan oor iets wat hulle nog nie mee kennis gemaak het nie. Kom ons raak sommer weer opgewonde en verwonder onsself in wie Jesus was, wie Jesus is en daardie tyd wat Jesus op aarde geleef het, gepraat het, gedoen het.